Goeiemiddag, klas. Kom sit. Het jy gedigteboeke uit, asseblief? Vandag 'n nuwe gedigte terwyl. Kom, kom, kom. Is julle klaar? OK. Ons begin. Terwyl, deur Susan Smith. Terwyl ek slaap, was daar 'n aardbewing aan die ander kant van die planeet. Terwyl ek tandeborsel aantrek, was daar 'n moordstorm elders. Het iemand 'n motor gekaap op 'n taxi geskiet. Terwyl ek met my motor werk toe ry, het iemand in my brood ingebreek. 'n Troetelhond doodgeskop, 'n rekenaar in braafvleis gesteel, 'n vrou verskraak. Terwyl ek my kantoordeur opsluit, toe my rekenaar sit aan, 'n e-pos stuur het iemand wat ek ken, 'n paar strand weg, 'n motor gelyk gestreef, het 'n kind van my vreemdeling selfmoord gepleeg, my ma die deur vir die vreemdeling opgemaak. Terwyl ek wegkyk, het 'n lewe geboor, het 'n gewek van eepunt, gewagloos gewond, het 'n betekenis van dinge, betekenis verloor. Okay. Die gedigte will be op Google Classroom in Afrikaans gedigte. The PowerPoint presentation is op die Google Classroom. Sien vir my. Kyk hier na. Fokus. Okay. Op die eerste bladsy op die PowerPoint. Terwyl, in Engels while. Die gedigte is Susan Smith. Die gedigte gepubliseer in 2012. De gedigte eienskappe is okay, die gedigte het vier strofe. Vier. Okay. Geen rymscheme, dis nie 'n rymscheme op die gedigte.